Goeiedag almal. U weet, in hierdie deurmekaar wêreld waarin ons onsself bevind, met alles wat ons sien en hoor deur middel van die media en al daardie dinge waarmee ons daagliks gekonfronteer word, is daar een ding wat soos 'n paal bo water staan. Ons het die Here se leiding nodig elke dag. En die Here bied dit aan ons. Johannes 16 vers 13. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hoor net bietjie wat beteken hierdie woordjie lei. Dit is die Griekse woordjie hodegeo wat dui op 'n betroubare gids wat jou tree vir tree versigtig lei deur 'n onbekende gevaarlike terrein en alles in sy vermoë doen om jou veilig tot by jou bestemming te bring. Kan jy sien hoe noodsaaklik dit vir ons is om die Here toe te laat om ons te lei? Om deur die Heilige Gees gelei te word, is een van die voorregte wat ons as kinders van God ontvang het. Romeine 8 vers 14. Want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Maar ons moet dit toelaat. Ons moet die Here toelaat om ons te lei. Dis 'n persoonlike keuse wat ons elkeen maak. En dan Psalm 23 vers 2 tot 3. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid. Luister bietjie Psalm 25 vers 5. Lei my in u waarheid en leer my, want u is die God van my heil. Laat dit ook jou gebed wees vandag. Psalm 27 vers 11. Here, leer my u weg en lei my op 'n gelyk pad vanweë my vyande. Wat hy hier eintlik sê is, die dief het gekom om te slag en te steel en te verwoes. Hy is jou vyand en net die Here kan jou lei op 'n gelyk pad. Eksodus 3:13 vers 21. En die Here het voor hulle uitgetrek, bedags in 'n wolkkolom om hulle op die pad te lei en snags 'n vuurkolom om hulle voor te lig, sodat hulle dag en nag kon trek. O, jy weet, sonder die Heilige Gees se leiding is ons eintlik alleen om die pad op ons eie te probeer vind. En sonder twyfel beteken dit dat ons waardevolle tyd, energie en geld langs die pad mors in ons pogings om op ons eie ons bestemming te bereik. Om nie eens te praat van al die hartseer en trane wat daarmee gepaard gaan nie. Die Heilige Gees sien wat ons nie kan sien nie. Hy weet wat ons nie weet nie en hy ken die mees doeltreffende en veiligste pad om te neem. Daarom is dit wys om hom toe te laat om jou te lei. Jesaja 30 vers 21. Jou ore sal 'n woord agter jou hoor wat sê, dit is die weg, wandel daarop wanneer jy links of wanneer jy regs moet gaan. Vra nou die Here om jou in hierdie week wat voorlê te lei en laat hom toe om dit te doen en open jou ore om sy stem te hoor, want hierdie dinge kom nie van self nie. Nader tot my, sê die Here, en ek sal tot jou nader. Here, lei ons elke dag deur die week wat voorlê. Lei ons elke tree wat ons gee, want sonder U kan ons niks doen nie. Dankie daarvoor, Here. Amen.